In jouself 'n balans en 'n gevoel. As jy nie die gevoel het vir dit wat reg is nie, dan gaan al hierdie gadgets en al hierdie tegnieke jou niks help. Maar baie gesê, hierdie tegnieke of hierdie equipment en tegnieke en goed wat ons doen, ontwikkel daai gevoel in jou. Die gevoel vir wat goed en wat mooi is. En ek wil afeindig soos Oswald Chambers gesê het, shake off your fleshly laziness and act, even if it is with no intended goal, but to truly act. So, of ek het nou maak op hierdie slackline tot ander kant of nie, dit gaan oor om te act, en te act beteken om iets te probeer. So, kom ons hoop vir die beste.